Wil ek groet u op hierdie Maandagmôre opgewonde en vol lewe in hierdie môre. Baie baie welkom by hierdie uitsending vanmôre. Dalk is jy al reeds aan die gang, jy is besig, jy is op pad of dalk is jy net by die huis besig met iets of dalk is dit die helfdag, maak nie saak nie. Maar die beginsel vanmôre is ons leef in 'n wêreld wat liefde op 'n verkeerde manier uitdra. Ons leef in 'n wêreld wat sien op televisie van liefde, van trou en skei en trou en skei en trou en skei. En ons dink dit is die norm. Dit is hoe dit moet wees. Ons sien programme en ons sien hoe dat dit kom in 'n kwessie van verhoudings wat net van die een verhouding na die ander verhouding. Die ene en daai ene. Maar vanmôre is die beginsel en die waarde daarvan dat God se liefde heeltemal anders is. Baie bou lewens op grond van wat hulle sien op televisie, hoor by mense. Maar wat sê God se woord rondom liefde? Want jy sien, liefde van God veroordeel nie. Liefde van God het 'n ander soort passie. Liefde van God is iets wat heeltemal in 'n ander dimensie in jou vat en wat werklik waar daaruit kom. En ons ken hierdie gedeelte so goed in 1 Korintiërs 13, maar ek wil graag iets vanmôre meer rondom dit sê. Hy sê, en hoor baie mooi, al sou ek die tale van mense en engele spreek. Hoor baie mooi. Hy sê ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal en 'n luidende simbaal geword. Ek kan al die regte goed doen en alles kan so mooi lyk. Maar wat hy eintlik hier sê is, dit gaan oor die hart waarmee 'n mens goed in hierdie lewe doen. En wanneer jou hart nie reg is nie, dan het dit voor God iets geword wat geen waarde het nie. Al doen jy al hierdie goed. Al hierdie goed. En dit lyk vir mense, dit beïndruk God, maar dit beïndruk nie die hemel nie. En dit het geen waarde nie. Want die liefde van God is nie goedkoop nie. Die liefde van God is standhoudend, onveranderlik en dit hou aan met soek en dit gee nooit moed op nie. Die liefde wat ons sien in hierdie wêreld, gee moed op, dit draai weg, dit veroordeel, dit beskinder, dit sê al die slegte dinge. Maar die liefde van God haal die mooi in mense uit. Die liefde van God sal jou nooit los nie, al voel dit so, al sê mense vir jou so, maar dit sal jou nooit los nie. Die liefde van God is 'n krag en 'n vermoë om jou te verbind met die hemel wanneer jy in opregtheid voor God staan. Halleluja! Is dit nie wonderlik om vanmôre te weet dat hierdie liefde het goddelike waarde. Hierdie liefde is besonder, maar die belangrikste is, hierdie liefde veroordeel my nie, maar dit kom en dit hou aan om my te soek. Halleluja. Amen. Prys die naam van die Here. Ek wil vanmôre ook van hierdie geleentheid gebruik maak om vir elkeen dankie te sê wat saai in my bediening in. Ek vra nooit vir mense nie en ek sê ook nooit op die lig dankie nie, maar ek wil vanmôre uit my hart uit sê baie baie dankie. Dit is vir my regtig waar 'n riem onder die hart. En weet jy, dit is soos gister wat iemand kom en sê, pastoor, ek het nie, maar hier is 'n R20 net om jou goed in stand te hou. Wat mense nie verstaan nie, dit kos my duisende rande om my klank en my kamera, het gister geval, al daardie goed wat regmaak, om hierdie goed alles in stand te hou. Maar ek sê vanmôre uit my hart uit vir baie baie dankie. Dankie vir die hart waarmee u saai in my bediening en dat u gee en dat u kan sien wat gedoen word en dat u kan weet u het aandeel in elke siel wat by die Here uitkom, het u aandeel omdat u saai binne in my bediening in. Ek waardeer dit en dankie vir u liefde, u omgee, u inspirasie en u inspireer my wanneer u deel van dit is om te sê gaan en gaan doen die evangeliewerk van Jesus Christus. Uit my hart uit mag God u seën en mag u in hierdie dag onthou God se liefde veroordeel dit nie, veroordeel ons nie, maar dit dra ons en dit help ons. Gaan in sy vrede en 'n baie mooi en 'n wonderlike dag vir u. Ek groet u in daardie kosbare naam van Jesus. Totsiens.